Die gedagte kom vanoggend by my op. Gaan dit oor die seisoen waarin ek is, of gaan dit oor die plek waar ek die seisoen ervaar? Ek herhaal, gaan dit oor die seisoen waarin ek myself bevind in my lewe, of gaan dit oor die plek waar ek die seisoen ervaar? Ek staan nou hier by 'n deur. Geroes. Slot geroes. Die deur seker 20 jaar laas verf gehad. Halfpad afgebreek. Verouderd, nie in 'n goeie toestand. Dis nie hoe jy miskien voel. Die skrif sê, Paulus, verbly jou in die Heer. Ek herhaal, verbly jou in die Heer. Engels sê, rejoice in the Lord always. Hy herhaal dit 2 keer in daai vers. Hoe moet ek en jy daai skrif interpreteer? Het kan wees dat ek op 'n plek in my lewe is, wat 'n slegte plek is, nee. Daar's 'n probleem, daar's 'n haakplek in my lewe. Ek is in 'n seisoen wat ek dalk nie goed voel nie, waar dinge met my minder goed gaan. Ek is heeltyd besig. Ek is heeltyd in die gang, ek is heeltyd besig om te werk. Ja, ons raak dikwels so besig in ons geloofslewe dat ons werk so hard in die gemeente, of ek werk so hard om my geloof in God te beoefen. Soms soos by 'n plek waar ons onsself moet verdedig, of waar ons selfs met mense in stryd verkeer oor ons geloofslewe. En ons vergeet dat ons moet verbly in die Heer. Ons vergeet dat ons onsself kan geniet in ons geloofslewe. Die woord wat ek vanoggend vir jou wil bring, is 'n woord om jou verlossing in God te geniet, ondanks die seisoen waarin jy jouself mag bevind. Weet julle, as 'n gelowige weet ons, die werk is klaar gedoen. Jesus het die oorwinning klaar behaal. Die prys is klaar betaal. Die prys is nie deur jou betaal. Die prys is deur Jesus betaal. Jesus se laaste kruiswoord was tetelestai. Dit is volbring. Dis gedoen. Die oorwinning is behaal. En tog bring die realiteit ons by die punt wat ons sê, maar ons omstandighede maak dat ons baie keer vergeet daarvan. Ons steur onsself baie aan dit. En ons steur onsself nie genoeg daarin dat God ken jou naam nie. God ken jou mislukkings. En dit wat in jou lewe verkeerd gegaan het, en die sondes wat jy met wedergeboortes afgelê het, en die sonde wat jy aflê deur dit te bely, vergeet ons dat dit vasgespijker is aan die kruis. Dis onder die bloed van Jesus Christus. En daardeur het jy nou 'n erfgenaam geword van God. Die skrif sê, jy's 'n mede-erfgenaam saam met Jesus Christus. Is dit nie iets om oor onsself te verbly nie? Wees bly oor jou redding. Wees bly daaroor dat jy 'n erfgenaam is. Wees bly daaroor dat jy die ewige lewe ontvang het. Ek wil jou kom herinner om die vrede te geniet wat daar nou is tussen jou en God. Weet jy, daar's niks wat jy hoef te doen om die gawe van die ewige lewe te verkry, anders as om Jesus Christus aan te neem. Jy hoef niks te doen nie, jy het dit. Jy kan jou verbly in daai vrede, wat ek nie meer hoef te voorwerk nie, want Jesus het dit vir my gedoen. Ek wil jou kom bemoedig, ondanks hierdie moeilike tye, ondanks die roes seisoene in jou lewe, geniet God se teenwoordigheid. Verlustig jou in sy teenwoordigheid. Weet jy, Jesus het vir ons die weg gebaan dat ons openlik deur gebed met God kan praat. Ons kan ons verlustig in ons teenwoordigheid met God. Jy is nie net gered nie, jy het ook 'n kanaal na God toe. Die son kan vir jou deurbreek, sodat daai oop kanaal wat jy nou het tot God werklik vir jou betekenisvol kan wees.
is. Praat met God daaroor. Sê vir God hoe dankbaar jy is. Sê vir God hoe hartseer jy is. Die kanaal is oop, jy kan dit doen. Bid wanneer jy stap in die straat. Wanneer jy stap op die strand. Geniet die teenwoordigheid van die Heilige Gees in daai oop gesprek met God wanneer jy in jou kar sit. Dalk sit jy in die verkeer vandag. Dalk sit jy op 'n lekker oop pad waar dit stil is. Jy kan God se teenwoordigheid geniet. Jy kan bly wees daaroor. Die laaste ding wat ek by jou oor wil kom oproep en sê waaroor jy jouself in kan verlustig, is jy kan jouself daarin te verlustig deur te onthou. Jy veg van 'n posisie van oorwinning af. Leef vanuit oorwinning, nie vir oorwinning nie. Dink weer mooi daaroor. We live from victory, not for victory. Jesus het klaar die stryd volbring en gewen. Die game is net nog aan die gang. Die eindtelling is reeds bepaal. En daarom die blydskap by ons as wedergeborenes. Dat die dade, die werke, die dinge wat ek nou doen, kan ek doen met absolute oorgawe, vol van my dankbaarheid teenoor God. Ek is gered. Ek is 'n erfgenaam. Ek het die ewige lewe beerwe. Ek kan nou leef en die son kan opkom hieroor, hierdie status wat ek nou verkry het. En God kan daardeur verheerlik word. Soos die son nou opkom en die son breek nou deur. So was dit gewees toe Joshua die oorwinning behaal het en hulle die banier opgerig het, 'n banier opgerig het wat gesê het Jehovah Nissi, God is my banner. Hulle het die vlag gewaai, want God is ons banier, God is ons vlag. Waai die oorwinningsvlag vandag. Geniet die son wat deurbreek. Geniet dit wanneer daar 'n verandering in die seisoen inkom. Geniet God se teenwoordigheid. Geniet dit om vir God te werk. Geniet dit om vir God te leef. Geniet, wees bly, verbly jou in die Here. In Filippense 2 sê Paulus, werk jou heil uit. Ek moedig jou aan. Geniet die son wat weer oor jou begin skyn. Die son van God se geregtigheid, selfs in die tye wat dit vir jou moeilik gaan. Hier staan ek op 'n lieflike plek, maar miskien in 'n moeilike omstandighede. Maar weet julle, vanuit dieselfde plek kan dit ook fantasties en wonderlik wees. Kom ek wys jou. En dan maak ons maar net so. Verbly jou in die Here. Ek herhaal, verbly jou.